Graad 9 is, luister die werkskaart 6 gaan oor die senuweestelsel, en die hele doel van die senuweestelsel is sodat jy bewus kan wees van verandering. Nie net veranderinge binnen jou nie, maar ook veranderinge buiten jou. En die hele doel van waarom jy moet bewus wees, is sodat jy so kan optree, sodat jou selletjies altyd naar die beste van hulle vermoëns kan funksioneer. So jy moet bewus wees van veranderinge. En voorbeelde van veranderinge binnen jou lichaam kan bijvoorbeeld wees temperatuur, kan pH wees, kan koolstofdioksied concentraties wees, wat de invloed kan hê op jou cellese werking. Voorbeelde buiten jou lichaam van veranderinge kan wees ook temperatuurveranderinge. Iemand wat raak aan jou arm, jy wat sit op een stoel, jy wat iets ruik, jy wat iets sien, jy wat iets hoor. So ja, ons word gedurig blootgestel aan veranderinge, en hierdie veranderinge staan bekend dan as een stimulus of een prikkel. En dit word opgetel deur speciale selletjies, wat oral in jou lichaam voorkom. Nie net op jou oppervlakte nie, maar in jou oë, in jou ore, in jou neus, in jou tong, ook binnen jou bloedvatwande. Jy het reseptore oral, en hulle is verantwoordelik om hierdie veranderinge waar te neem, hierdie stimuli of prikkels waar te neem. En dan word dit omgeskakel na een elektrische boodskap wat bekend staan as 'n impuls. En die impuls word deur senuweeselletjies vervoer naar die brein toe. Want die brein is die orgaan wat hierdie impuls, hierdie elektrische boodskap interpreteer en sin maak uit die verandering. En dan gaan jou brein besluit op hoe jy daarop gaan reageer en dan weer impulse met senuweeselle stuur na strukture bekend as effektore wat jou spiere en jou kliere en jou lichaam is. So jou spiere en kliere, met ander woorde, is verantwoordelik om te kan reageer op veranderings in die omgeving. Nou, hier is een voorbeeldje, en ons gebruik die oog hierso, want ons oog weet ons bevat reseptore, want dit is een sintuigorgaan. En jou oog gaan iets visueel optel, en dan gaan die verandering, die wat visueel is, gaan dan as een elektrische impuls vir die brein gestuur word. En dan gaan die brein die elektrische impuls interpreteer, as sig. En dan gaan die brein ook besluit, hoe gaan jy reageer op dit wat jy sien. Maar om te reageer, soos ek sê, moet een elektrische impuls na jou spiere en jou kliere toe gaan. En hierdie voorbeeld is de spier. Met ander woorde, jou spier gaan dan veroorsaak dat jy loop of wegloop van die voorwerp af, of beweeg. So ja, maar dit is hoe dit werk. Reseptore, tel die verandering op, skakel dit om na impuls toe, wat gelei word na die brein toe met senuweeselle. Jou brein interpreteer die impuls en neem besluit op hoe jy gaan reageer, en dan word die boodskap via elektrisch boodskap as een impuls gestuur na jou effektore wat dan daarop gaan reageer. Ok, so 1, 2, 3, 4, 5. Dit is die stappe wat gevolg word. As ons kyk na die gezondheidszake, gaan ons nie onszelf net toespits op een van die sintuigorgane. Een van die organe waar reseptore voorkom, wat een probleem kan veroorsaak in hoe jy verandering waarneem, in hierdie geval klankgolwe. So jou mate van gehoor kan deur drie probleme, stel as so drie probleme kan een effect hê op die manier hoe jy hoor. En die heel eerste enetjie is, daar kan fout wees in jou oorkanaal, daar kan was ophoop in jou oorkanaal, en dit kan gaan lê dan teen jou oordrom, jou tympanicum, en veroorsaak dat jou oordrom nie so lekker vibreer nie. En dit is waar jou vibrasies begin. Daai oordromse vibrasies word oorgedra aan gehoorbeentjies. En as jou oordrom nie lekker vibreer nie, gaan die gehoorbeentjies nie lekker vibreer nie. So jou eerste probleem is in jou oorkanaal. Jou tweede probleem kan wees dat die gehoorbeentjies nie self lekker vibreer nie. En omdat jou gehoorbeentjies in 'n gedeelte van jou oor bekend as jou middeloor geleë is, kan daar 'n vloeistof opbou in jou middeloor. Kom ons maak dit sommer blou, daar is jou middel, so daar kan vloeistof opbou daarso, en dit belemmer dan die beweging van die beentjies. En dan sien julle hierdie skulpvormige apparaat of struktuur wat julle daarso sien. Ons noem dit die cochlea, en binnen die cochlea is daar haarselletjies. En die haarselletjies, as hulle nie beweeg nie, gaan daar nie elektrische impuls vir die brein gestuur word. So daar kan ook fout wees met die haarselletjies self, dat hulle beskadig is. Nee, kom ons kyk gou na die vraag. O nee, nie, wag, hier is nog eers middels op die brein. Nou, dit is verskillende middels. Nou, die eerste groep middels wat die effek kan hê op jou brein is, word beskou as stimulante. Nou, twee voorbeelde van bekende stimulante wat jy ken is, daar staan, is nikotien en kaffeïen.
En dit kan veroorsaak dat jou hartklop verhoog, jou bloeddruk verhoog, as ook jou asemhaling. Alright. En ons weet al drie van hierdie dinge word deur jou brein beheer. So stimulante affecteer die gedeeltes van jou brein verantwoordelik vir hartklop, bloeddruk en asemhaling. En dan kom ons by ons volgende maandjie wat die dwelling is wat jy daarvan moes gehoor het, kokaïen. En wat kokaïen doen, is kokaïen put dopamien afskeidings af. En dopamien is een neurotransmitter wat in die gedeelte van die brein werk, wat verantwoordelik is vir jou gevoel van geluk en happiness en jovialiteit, opgewondenheid, extase, al die klas goed is. En dis waarom jy nou die invloed van kokaïen so goed voel, so lekker voel, want dit verhoog die dopamien afskeidings in die deel van die brein, wat verantwoordelik is vir die lekker gevoel. Maar jou probleem is dit put het uit. Daai struktuurtjies wat dopamien vervaardig, raak moeg en hulle verloor die vermoë om dopamien te vervaardig. So kokaïen is nie 'n goeie ding nie hoor, glad nie. Daar is maar net vir julle twee prentjies van 'n normale brein en hy rooi kleure verteenwoordig gewone energievrystellings, met ander woorde aktiwiteit in die brein. Maar as gevolg van onder die invloed van kokaïen is daar min aktiwiteit teenwoordig in hy brein. As gevolg van die feit dat dopamien vrystellings nie meer plaasvind in 'n normale brein onder die invloed van herhaaldelike kokaïen gebruik nie. Dan kry ons DAGA wat lei tot geheueverlies, jy kan nie so lekker onthou dinge onthou nie. Dit is 'n gebrek aan konsentrasie, jy sukkel maar om te konsentreer, nie net in die klas nie, maar as jy boek lees of as jy fliek kyk of iemand met jou gesels, dit verlaag ook testosteroon afskeidings, minder testosteroon. En julle weer, en julle het ons die voorplanting gedoen. Testosteroon is die hormoon verantwoordelik vir sekondêre manlike geslagskenmerk. En dan kry ons alkohol wat reflekse verswak hoor, asseblief. Mense raak gewoonlik braaf as hulle alkohol in het en dink hulle is beter, maar jy gaan nie wees nie. En dis 'n bewys dat jou reflekse verswak en jou koördinasie verswak word. En dis kom ook so baie motorongelukke is wanneer mense onder die invloed van alkohol is. As jy kyk na die verskillende vragies, die eerste vraagie vraag vir jou, wat verstaan jy onder 'n stimulus of 'n prikkel? Nou, 'n stimulus of prikkel is enige verandering in die omgewing. Alright. En daai omgewing, soos ek sê, kan binne jou liggaam wees, is die omgewing buite jou selle, of het kan buite jou liggaam wees, is die omgewing van jou liggaam. En dit is wat 'n prikkel of 'n stimulus is. Dis iets wat jy ruik, of iets wat jy sien, of iets wat jy voel, temperatuur, bla bla bla. Dit is allemaal stimuli. 'N reseptor is spesiale selletjies, wat verantwoordelik is om my verandering op te tel, om bewus te wees van hy, wel nie bewus te wees nie, maar dit tel die verandering op. En dan effektore reageer op die verandering. En nou is hier so'n prentjie wat vir julle dan vraag, julle moet identificeer wat in hierdie prentjie is die reseptor, die sentrale senuweestelsel, die effektor en die dele wat die impulse gelei. Nou ek kan vir julle klaar sê, daar so, jou oog is jou reseptor. Ek kan vir jou klaar sê, jou spiere is jou effektor. Jou brein is waar die impulse geïnterpreteer word. So dis deel van jou sentrale senuweestelsel, dis B. En dan hierdie mannetjies, jou neurone of senuweeselle, hulle gelei die impulse. Drie oorsake van doofheid. Nou die heel eerste, as julle mooi kan onthou, het ons gesê jou gehoorkanaal kan verstop raak met was en daai was kan gaan lê teen jou oordrom. Daai oukies jou oordrom. En dan sukkel dit om jou oordrom vibreer so lekker nie. En as jou oordrom nie lekker vibreer nie, dan gaan hierdie gehoorbeentjies so lekker vibreer nie. As jou gehoorbeentjies lekker vibreer nie, dan is daar vloeistof hier in die binnenkant. En daai vloeistof gaan nie lekker beweeg word nie. En die beweging van daai vloeistof is verantwoordelik om klein haarselletjies wat binnen in die kochlea is, klein haarselletjies te laat beweeg. En dan gaan hulle nie lekker beweeg nie. So dis die hele kettingreaksie. So as jy al werk jou oordrom reg, kan 'n ander probleem ook wees, soos jou gehoorbeentjies kan nie lekker vibreer nie. En dis gewoonlik as 'n opbou, gevolg van 'n opbou van vloeistof in jou middeloor. Alright? En dan die ander dingetjies is jou haarselletjies kan beskadig wees binnen jou kochlea. En dit kan allemaal lei tot doofheid.